Kombuis wordt met trots geborg door Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Ja, Jornay, as chef Ramoni is, is die kombuis nog altyd skoon, want hy is 'n verskriklike perfeksionis en daar word die hele tyd alles reg geskuif. En sien nou, as ek dit doen, dan gaan dit nou pandemonium veroorsaak. Ons kyk hoe lank kan hy uithou dat daai nou nie in 'n patroon is nie. Maar ek moet sê ek's baie opgewonde hieroor, want hierdie, vir al as jy 'n kragonderbreking het, as jy net eers jou bladjange gemaak het, is hierdie ideaal vir 'n warm somers Kersdag tapas onder die bome sit en kuier, né? Nee? Net so. Of later in die aand in die donkerte. Oh, ja, of dit met 'n kers. By kerslig, ja. Enige manier. Wyn, so voort. So wat behels dit alles? Okay, so ons gaan eers die bladjang maak. Ons gaan 'n rooi peper, 'n gerookte rooi peper en tamatie bladjang vat. So ons sal eers net 'n bietjie olie in die pot kry. Ons gaan sommer Bewell's canola olie gebruik. Dit gaan jy sommer net in 'n lekker dik of kom ek sit om hierdie kant in 'n dik basis pot insit. Gaan dit daar ingooi. Dan natuurlik eie en rooi peper gaan in. So, hoe kry jy die rooi peper gerook? Ons gaan die rookmasjien gebruik. Nee. Hierdie keer gaan ons gerookte Spaanse paprika gebruik. Aha. En terwyl hierdie oudjies braai, dan gaan jy dit ingooi en dit gee net daai lekker subtiele gerookte geurtjie aan hom. Natuurlik 'n bietjie knoffel. Moet altyd knoffel hê. Hierdie ruik baie lekker. Ja, dan gooi ons 'n bietjie daar in. Ja, ek sal weer 'n bietjie los. Dankie. En dit ga jy net nou ingooi dat hy lekker kan uitkook. En tussentyd terwyl hy ouetjie gou aan die go kom, ons kan sommer die hitte daar op jack. Gaan ons room ingooi. Hierdie is nou vir 'n goat cheese brûlée wat ons gemaak. So ons gaan hierdie room reduseer. So ek gaan hom net in 'n dik basis pot ingooi. En ons gaan hom so met 'n bad 2/3 reduseer. Ons gaan 'n bietjie tiemie ingooi, vars tiemie net om hom te geur. En dan 'n lekker fyn gedrukte knoffelhuisie. En daai ouetjie gaan jy moet 'n bietjie krag daar insit. En dan daai ouetjie gaan jy laat reduseer tot so 1/3 toe. As hy nou klaar is, dan gaan jy hom strein deur 'n chinoa en dan gaan ons hierdie kaas byvoeg en hom laat verkoel. En dan is dit soos 'n crème brûlée maar 'n goat cheese brûlée en hy sal op die bord gaan. En wanneer sit jy hierdie marshmallows by? Nee, daai is ook bokmelk kaas, okay. Kalmeer jy net vir my. Alright. So daai het nou lekker uitgekooi, suiker natuurlik soos enige bladjang. Hy gaan nou in. Ons het natuurlik 'n bietjie wit wyn asyn. Dis nogal tipies van 'n bladjang dat hy die soet en die suur, ja. Suur by het. Ja, nee. Dis mos 'n lekker ding van 'n bladjang. Baie. Okay, wat jy ook wil hê is jou aromatics, so ons het 'n bietjie sterrenhuis, swart peperkorrels, 'n rooi rusie net vir 'n klein bietjie hitte. Ja. En jy gaan hom net pees, jy gaan hom insit. In gaan die asyn en dan gaan ons hom laat prut tot hy die regte konsistensie is. Nou sê. Sê bietjie vir my, daar's altyd verwarring. Waar lê die hitte van die rusie, in sy pit of in sy skil? Nee, in die sade. Beseker, ja. Okay. Dis waar die hitte is. Die geur is dit hang af ook as jy habanero se vlees gaan eet, gaan jy brand ongeag. Ja. So ja, wees maar versigtig. Welkom terug. Dit voel vir ons iewers tussen Italië en Frankryk is met ons mediterrane tapas spyskaart, Chef Ramon. Ons het ons die reuk van ons gerookte rooi peper bladjang in die agtergrond en hier het ons nou pecho prosciutto. Prosciutto, ja. Ja, wat ons iets meer gaan doen. Ja. Yeah. Okay, nee, dit is maar net ons maatjie vir ons kaas. So dis basies 'n charcuterie en kaasbord. Ja, en dan het ons hierso het ons krakers, soos hy dit noem. Sesam krakers. Ja, en hierdie het ons gedoen net met 'n bietjie eierwit en dan gebak en ja, dis nou vir die gluten intolerant mense. So basies ja. Met sade in vir die wat daarvan wil hê. Okay, so daai is hoe ons bokmelkkaas brûlée nou lyk. Hy het nou nie kans gekry om koud te raak nie, maar ons gaan maar nou net so kap. Maar hy word obviously baie soos 'n crème brûlée. As jy hom tyd gee om te rus. So ons gaan net so klein bietjie daarop sit. En al wat ons nou gaan doen is ons gaan nou net die kaas byvoeg. So ons gaan hulle nou net rofweg neersit.
Hier is een beetje een brie natuurlijk. Je wil een beetje hoogte krijgen. Natuurlijk moet daar een beetje stinkkaas iewers inkom. Stinkkaas. Ja, so daar is een beetje gorgonzola, baie roomerig. Dit is dierkaas, so jy beter het geniet. Ja, daar is natuurlijk camembert. En dan wat jij gaat doen met die bokmelkkaas, ons het hom maar basis gerol, is jy gaan net in die zwart peper rol, maar hou die kante wit vir my, asjeblief. Goed, okay. So dit is nou ons marshmallow in ja, peper gerol. Terwijl jy dit gaan, gaan ek net een beetje mosterd hier so neerset, net allerhande vars elementjies, is basis maar een kaasboorkie voor twee, kan je maar zeggen. Zo, ja. En dis hoe jy vir iemand onderscheid tussen een malva lekker en een bokkaas pepergerolde aperitief op jouw ja, bord. Ja, kom en sit hom maar sommer so neer. Kijk nou, mos jy op mijn bord. Excuus maar. Sien jy nou, jy het geweet. Bring een beetje die vars elemente. Bring soos een gooi, bring soos ek denk jy kan hier so inspring. So hier is een bykie peer en safraan bladjang wat ons gemaakt het. Het ek natuurlijk voor die tijd gemaakt, so dit is maar net een bykie vaarse elementjes. Wat sy daar het is basis maar, is baie rustig, is maar hier is druiwe. Want het is natuurlijk een bykie, wat meer het. Wat is hier, een strawberry, een aardbei? Een aardbei, skies. Ja. My pa praat ook van een aardbei. Ja. Hy moest twee a's in. Maar nee, hier is definitief, soos my regisseur sê, een kaasbord wat hy nou wil loop kom haal en op sy eie geniet, maar dat is nie wat jy moet doen nie. Jy moet deel en jy moet een bottel wijn vat en definitief, ons vriende en Hermanus, hulle produceer uitstekende wijn en dan kan jy net hierdie krakers so er al neersit. Joch, wat een combinatie. En dan ons bokkaas brulei met sy timie, gegeurde ondertoon en ons rooi peper bladjang. Wat meer wil jy op so'n somersdag? Goeie muziek, kaas, en wijn, geselskap. En as jy klaar jou bladjang gemaakt het, kan jy dit op een beerkrachtdag ook gebruik sonder kracht. Baie dankie, Chef Ramon. Dankie. Vir meer gaan na sosiale media.